muda die kom kyk as in my en jy kan soos al die details sien. Ja, jy kan al die details sien. Nou kan ek die rooi ook sien wat jy net gesê. Yep. Ek maar die rooi net sien. Kok ek hier, kok toe nie, Awesome. Flap on the door.